Julle is die sout van die aarde. Godly season, hoor hier. Julle is die sout van die aarde. Maar as sout verslaan het, hoe kry 'n mens dit weer sout? Wees sout. Bly afhanklik van die Here. Moenie probeer Aromat wees nie. Want jy's nie geroep as dit nie. Ja, maar Aromat is lekkerder. Of 'n ou wat Worcestersous, wat's daai braai spice? Freddie Hirsch se braai spice. Dis nie wie jy is nie. As die Here jou geroep het as sout, bly sout. Moenie in boots loop, skoene loop wat nie joune is nie. Moenie probeer iemand wees wie jy nie is nie. Bly gehoorsaam aan die Here. Die Here het nie 'n fout gemaak toe hy jou gered en geroep het nie. Toe jy gebore is, dis nie 'n fout nie. Jy is nie 'n fout nie. Jy het 'n doel hier op aarde om sout te wees. Om smaak te gee daar waar die Here jou gesit het.